Heer, ons wil in hierdie oomblik, terwijl ons lekker gezellig bij elkaar is, wil ons steeds die heilige teenwoordigheid eer. Die woord het sê vir ons, dat ons kan herens daarvan weggaan. So ek opklim naar die hemel, jy is daar, so ek neerdaal naar die doodryk, jy is daar. Maar Heere, jy is meer nog net hier in hierdie gebouw in ons midden, jy is in ons harte. In ons eer, die teenwoordigheid nie by net sulke geleenthede, maar ons wil het altyd hier eer, want daar is geen oomblik wat die ons verlaat, en nie met ons, in ons, by ons is nie. Nou bid ons, Here, dat u vir ons elkeen ook die insig sal gee wat ons nodig het om te verstaan, en dat u self ook sal kom verheerlik deur hierdie woord, en ons vra dit om u naam somwil. Amen. Aangezien ons so rukkie terug hier was, en nie was so paar wat nier was nie, so waar word ons gepraat, het gaan, Numeri gaan oor die omswervinge van Israel in die woestijn, die boek, of die naam Numeri is so bykie misleidend, dit gaan nie regtig oor getalle nie, alhoewel getalle wel in een of twee van die hoofstukke baie prominent voorkom, gaan die hele boek nie oor getalle nie, dit gaan eintlik oor Israel se omswervinge in die woestijn, en wat hulle alles daar deurgemaak het, en wat die Here vir hulle moes geleer het, en daar het ons vir julle gewys ook net so min of meer hoe hulle getrek het, van daar af onder toe en tot by daar 40 dae gevat, en daai stukkie wat hulle daar rond getravel het, net daai stukkie alleen nie, so sien, dit is min of meer dan daai omgewing daar, dis nie, daai vallei wat ons baie oor gaan gesels ook, daar het hulle 40 jaar lang rond gesukkel, so dit is so min of meer wat gebeur het, hulle kon die land eindelijk baie vinnig in 40 dae kon dit uitgebring het, maar dit het nie gebeur nie. Ok, en nou kom ons by bladsy 12, bladsy 12, daar het ons net die opsomming van Israel se orde rondom die laar, of rondom die tabernakel, wat oor gesels het, en die opmerking is daar baie belangrik, dat die Here is altyd een God van orde, voordat Israel die beloofde land kon inneem, moes hulle eers self orden. Dit was nie net doelgerig en effectief nie, maar die wese van God is daarin geopenbaar, want hy sê vir ons daar in 1 Korintiërs 14 ook specifiek, dat God is een God van orde. En ons praat hier van orde, dat dinge nie sommer net op een roekelose en onverskillige manier kan plaasvind nie, discipline en orde hardloop hand in hand. En het is interessant ook dat die heilige lewe is eindelijk een geordende lewe, dit is een gedisciplineerde lewe. Want jy maak jouself, jy rig jou in volgens sekere dinge, en ek dink dat wat die Here ook vir hulle wou geleer het in hierdie hele opset in die woestyn, dat om hulle self te orden, beteken ook dat ons geestelike lewens moet orden, rondom een sekere plan en een sekere motivering en struktuur, as mens dit so kan stel, nou net een mens godsdienstig moet raak, en sekere wette en goed moet invaar, ek moet dit doen, en ek moet dan dit doen, en ek moet so nie, dit is nie wat ek van praat nie, maar dat ons toch een gedisciplineerde, een geordende geestelike lewe ook, sal lewe waar my sekere dinge altyd voor tyd en ruimte sal maak, en soos wat die hele opset daar in die woestyn was, alles gesentreer rondom God se teenwoordigheid, soos die tabernakel in die midde van die volk was, dat alles ook wat ons doen, in die gemeente of in ons persoonlike lewens, rondom hom sal gaan. Die fokus altyd na binnenkant toe. So dit gaan nie net hier oor een geordend lewe persoonlik nie, ons eie geestelike lewens nie, maar dat daar ook een geordendheid wees, altyd in die gemeente. Ons gaan net so ietsie meer ook rondom dit sê, maar dit is van die belangrike gedagtes daar op bladsy 12, oor gesels dat ook die Here orden alles volgens sy wysheid en nie ons sinne nie. Ons ding beteken, ons is baie oulik en ons is alles reg en ons hom nie nodig hê. Alles gepositioneer in verhouding tot die teenwoordigheid van die Here in die tabernakel. Dit is wat ons nou laatste keer oor gepraat het, want ons afsluit die stamme staan op toe rondom die vier maniere, wat ons ook vir julle gewys het, die van die leeu, die mens, die os en die arend, wat eintlik ons voorstelling is van Christus, soos wat Matteus, Markus, Lukas en Johannes ook vir ons beskryf het, en daar die vier boeken, ons het laas jaar daarover gepraat, ek dink ook in Exodus, of in Leviticus gewees, oor die vier gesigte, die vier baniere, waar die hoofbaniere ook van die volk Israel was. Nou, dit is alles ding wat ons laas week oor gepraat het, daar kan jy net so sien, so min of meer hoe die stamme rondom georden was, met die tabernakel, die middel, die stam van Levi en die Aaron, die hoofpriesterstam, allemaal daar by die tempel waar hulle met die heilige dinge ook gewerk het. Goed, nou kan ons 'n bietjie aanstap, bladsy 14 en bladsy 15 toe, dis waar ons nou vanaand is, die rol van die leviete. Die verskil tussen die leviete en die priesters,
Ons moet een baie duidelijke onderscheid ook hier maken dat hier is niet diezelfde nie. So daar lees ook, die verskil tussen die priesters en die Aaroniete, of die Levite, die familie van Aaron, en die rol van die Levite is voor ons in hierdie opzicht baie belangrijk. Wat was die verskil geweest tussen een Levite, een priester en een Levite? Wie wil het probeer verder? Was die Levite allemaal priesters geweest? Was die priesters allemaal Levite? Hoe kom sê jy? Nee. Jy moet kan motiveer. En jy verskil met ons. die priesters allemaal uit die stam van Levi het gekom, of uit Aaron se stam, want Aaron was ook een Leviet geweest. So uit daar kan uitgekom. So, maar daar is een verskil geweest tussen die stam van Aaron, die priesters en die Leviete, ja, en het het deurgekom ook in die taken wat hulle gehad het. Daar is ook een geestelike orde in die koninkrijk van God, dus wat ons moet raak sien daar in die heel booste paragraaf. God werk ordelik. Leviet het onder bevel van Aaron gestaan, omdat hulle hom kon dien. Hy is volkomen oral aangesteld. Daar is ook een geestelike orde in die koninkrijk van God, soos hy ook een orde vir die familie of gesin daargestel het, met die man as hoof van die huishouding. Ook in die Nieuwe Testament het die kerk van Christus leiers wat God self aangestel het. Nou, dat is iets wat ek net gehoor moet regstel. Ek hoor baie keer self, die kinders sê dit, en ek weet nie wie leer het vir hulle nie, maar ek moet het vanavond regstel, dat ek moet in een groter gehoor ook regstel, in die klein gehoor gaan nie dat die effect heen nie. Maar ek hoor baie keer dat die kinders, as hulle met my kom praat, die maas maak die kinders bang met die dominee, ek weet nie hoe kom dit nie. Het hier al het gehoor, die kinders stel sê, ach, dominee sê, jy sit nie stil nie. Het is so verkeerd, op die ouderings is die kinders bang vir my, en ek wil dit nie heen nie. Maar dan sê ook, dan kom die kinders en sê, doe maar eens die baas by die kerk. Sê ek nie, ek is hier. Hulle sit met die perceptie, wat ergens vir hulle geleer word, dat die dominee is die baas in die kerk, hy is in al die goed, ek is nie, ek is in dienst van die kerkraad, hulle is in beheer, hulle is die baas, ons hoofd is Christus, en die volgende in die orde is nie die predikant nie, dis die kerkraad, dis een lichaam, wat functioneer, en ek werk saam met hulle en onder hulle, so ek wil hierom dit net baie mooi verstaan, hoe het asblief julle kinders leer, dat ek kwaai is, en dat hulle my hoef bang te wees nie, dis amper, ek sê nie selfde nie, maar ek weet dat mense maak kinders bang met die duivel ook, so ek wil nie na selfde kategorie wees nie, asblief nie, is die stout is die duivel gaan jou vang, julle ken daar, nee, Michelle, ek hoor. Ja, Moses was nie hoëpriester geweest. Hy was die leier geweest van die volk, maar Aaron het die aanstelling van God gekry, en dat uit sy familie uit verder, sou die hoëpriester geweest en nie het Moses in uit. Dat so die onderskeid gemaakt, dat net so die Here ook, en ek het nie vanoggend aan geraak, want ek het nogal gedink, iemand gaan dan kan vraag ergens inbring, dat ons lees beteken, dat die Here sê, ons sê God het allemaal lief, maar dan lees ons in die Bijbel, die Here het vir Jakob lief gehad, maar eers het hy gehad. Die situasie, en precies hetzelfde, die Heer het vir Aaron lief gehad, en vir Moses het hy gehad, ek wil nou iets vir julle gauw nie oordraad, julle kan verstaan, nergens lees ons, dat die Heer vir Moses gehad het nie, ek wil nou juist dit so gebruik, dat julle kan verstaan, hoekom hy gesê het, hy het vir Esau gehad, hy het nie vir Esau gekies vir een sekere job nie, daarom het hy hom gehad vir een job, en hy moest op een kant kyk, die selfde, hy het vir Aaron gekies, hy het hom lief gehad vir een sekere job, vir Aaron, vir Moses het hy in allangstekens gehaat vir die job, hy is nie gekies vir die job nie, so dit gaan oor een kese, vir een specifieke doel, en as ons praat van, die Heer het vir Esau, vir Jakob lief gehad, maar Esau te gehaat, dan beteken het net met betrekking tot die verkiesing, tot hulle taak verder, en roeping verder in lewe, beteken nie God het vir Jakob gehaat, soos dat hy sonde haat, dit kan nie so wees nie, ons lees het nergens in die Bybel, dat God vir Esau verafskeer, ok, hulle is heel waarskynlik Leviete gewees, maar hulle kon nie in die hoëpriesterlike lyn kon hulle gedien het, dis Aaron se uitverkiesing gewees vir 'n spesifieke doel. Want altyd ook, wanneer ons praat van verkiesing of uitverkiesing, dit altyd 'n doel gehad, dat is altyd 'n spesifieke roeping of 'n rede daarvoor gewees, nooit sal jy dit lees as jy dit reg lees, en reg verstaan, dat God sommige mense vir die hemel uitverkies en ander vir die hel. Dit is onregverdig, dit maak nie sin.
Alright, so, maar dit is net so terloops. Die hele gedachte waar het vir ons hier so gaan, die rol van die Levite, hoekom het God die Levite gekies? Dit is die vraag wat ons moet antwoord. Daar is 12 stamme geweest, maar hoekom kies hy die Levite? Wie wil probeer antwoord rondom dit? Het jy al daarin gedink? Hoekom kies hy die Levite? Hy kon enige van die ander 11 gekies het, maar hy kies die Levite. Nee, Jesus is die stam van Juda uitgebore. So, hy is uit ander stam, so dit gaan nie daar oor nie. Dat is die eenvoudige antwoord daarvoor, en ek twee antwoorde ek wil gee rondom dit. Waarom hy vir Levi gekies het? Die eerste ene is eenvoudig, want hy wou. Hoef nie vir my nie te verduidelik hoekom hy seker goed het, hy is soeverein. God is soeverein, hy kan keuses maak en besluit neem wat vir jou my nie sin maak nie, en wat nie ons hoef te verduidelik nie. Hy is God. So as hy gesê, ek wil vir Levi kies, dan kies ek vir Levi. En ek hoef nie vir jou te verduidelik nie. So dis die ene antwoord, maar as die ander antwoord wat daarby aansluit ook het belangrijk is, toe hulle, kom nou moet ons terug gaan na Exodus toe. Nou hoop, kyk wie was skerp gewees, wie kan dit onthou? Die van julle wat nog nie Exodus bygewoon het nie, julle is verskoon, maar die res, ek wil nou by julle hoor, denk is, ons het ergens in Exodus met 'n situasie te doen gekry, waar die Leviete uitgestaan het. En dat hulle van daaraf het eindelijk Godse keuse net bevestig en versterk. Hy het onthou, hy kies lang al. Voor die grondlegging van die wereld het God sy mind opgemaak hoe sekere goed is, en hy sit het in plek op die regte tyd. So hy leef jy altyd in gedagte gehad, en hier bevestig het, dat sy keuse omtrent leef jy eindelijk reg was. Kan jy die situasie onthou daar in Exodus 32, denk ek, vers 26? Daar is die antwoord. Hier is nie skerp genoeg om dit raak te sien nie. Exodus 32 vers 26 het ons die situasie gehad met die goue kalf. Hulle toe Aaron, hoëpriester, maar as individu, nie as verteenwoordiger van die stam van Levi, want dit was nog geen plek nie, maar dat Aaron daar ook meegewerk en vir hulle 'n goue kalf gemaak het en hulle het aanbid, maar nie almal nie. Levi het nie gedoen. Toe die Here die volk uitdaag en hulle sonde voor hulle bring, toe het Levi gesê, ons staan by die Here. En hulle wys hulle karakter, hulle wys wie hulle werklik is. Hulle kon saam die reis gegaan. Die verleiding was daar gewees, die moontlikheid, die keuse was daar, maar ek het dit nie gedoen nie. En dit het ons lees in Exodus 32 vers 26, as iemand dit dalk voor my kan kry, dan lees jy dit. Exodus 32 vers 26, kom ons wys dit gevolg vir julle. 32 vers 26, hy sê, gaan net vir 25 ook ver lees, saam lees. Toe Moses sien dat die volk bandeloos was, want Aaron het hulle bandeloos laat word, tot leedvermaak onder hulle teestanders. Maar word die mense rondom het met hulle gespot, oor hulle so verkeerd gaan. Het Moses in die poort van die laar gaan staan en gesê, wie vir die Here is, kom na my toe. Toe het al die seuns van Levi by hom versamel, en hy het vir hulle gesê, so spreek die Here die God van Israel, dat elkeen sy swaard omgord aan sy heup, en wat verder gaan. So, toe Moses vir hulle die keuse gee, as hulle vir die Here of nie, toe sê Levi, ons staan by die Here. Ons kies teen hierdie ding. So dis, waarom Levi so baie besondere rol gespeel, en die Here, hulle ook dan vir hierdie taak, wat hulle moes uitgevoer het, toegerus het en in staat gestel het. So dit bring ons verder by bladsy 15 en bladsy 16, die telling van die en die pligte van die familie van Gerson, en die familie die Gersoniete, en dan die familie van Kehat, en die familie van Merari. Dis nou maar die seuns van Aaron, en elke van hulle het hulle spesifieke take ook gehad, wat hulle moes gedoen het, en as jy kyk aan die onderkant van bladsy 15, die families van Aaron, of die families van die Gersoniete, moes die tabernakel se dekkleed van robbevelle versorg. So hulle het 'n job gehad binnen in die tabernakel, of wanneer hulle gestop het, en hulle moes goeders versorg het, dan was hulle taak geweest, hulle moes daai, is het ons, jy gesien ook met die skaalmodel, daai robbevel wat oorgetrek was, moes hulle versorg het, die opvou daarvan, die skoonmaak daarvan, en het altyd netjies lyk, en dan die familie van Kehat, hulle moes weer die ark versorg het, deel van hulle pligte, ook die meublement van die tabernakel, die verbondsark, die tafel met die toonbroeder, alle daai dinge was onder toesig van Eleazar, die priesters, die seun van Aaron, slegs mans, dis nie ouderdom van
van 30 en 50 kon die werk voor Allerhoogste doen. 30 en 50, hoekom? Hoekom jy ouder en hoekom jy jonger nie? 30 en 50 word beskou as een goeie ouderdom, wat een man op sy, prime is eindelijk, nee. So as die ander kant 50 is, dan maak jy vrede daarmee. As jy nog nie 30 is nie, dan sien jy uit daarna. Alright, so dis my 30 en 50 was die ouderdom geweest wat hulle op hulle piek was. So die van julle wat nog nie 30 is, julle is nog nie daar nie. So wacht maar net een bietjie. En dan die telling van die familie van Merari, hulle moes die zwaar stijle van die tabernakel gedraad. En weet, dat is daar die silver en goue goeders en koper en alles wat zwaar voorwerpe was, al wat recht rondom die tabernakel was, al die seile en al die pale. Dit is nogal een heavy job geweest. As jy nou verstaan wat ek probeer sê, letterlijk en figuurlijk was dit een zwaar taak geweest hulle gedoen het, maar dit moet hulle gedoen het, en die Gersoniete en die Merariete het waans gebruik om hulle zwaar vragte te vervoer, maar nie die Keatiete nie. Nou die Keatiete moest die ark en die meubels gedra, wat ook zwaar was. Nou lyk het of dit die onrechtvaardigheid is, nee. Hier kry die ouwens wat die steile en die seile en die goede wat zwaar is dra, hulle kry waans om op te dra. En die Heere sê vir die ouwens wat die meubels moet dra, vooral die ark moet het gedra, die verbondsark moet het dra, die sê vir hulle, julle gaan nie waar gebruik, julle betaal op julle skouwe. Onrechtvaardig in die koninkryk, nee. Wat hy ons moet meer doen is ander. Hoe baie keer hoor ons het, dat mense na jare sê, ek het nog genoeg in hierdie gemeente gedoen. En daar is baie ouwens wat nog niks gedoen het, ek gaan nog maar een bietjie terugstaan. Is dit recht? Daar gaan sommige mense wees wat altyd meer gaan doen as ander. En take verskil, ons het allemaal nie die selde job. Sommige het meer verantwoordelikheid, sommige is meer fysies as ander, maar elkeen het die verantwoordelikheid, en is nie vir my en vir jou om vinger te wys en sê, hoekom het hy so makkelijk en hoekom het hy het so moeilik nie. Jou focus is nie wat die ander doen vir die Here nie. Ek dink Jesus het daai ding aangespreek ook toe met Petrus en Johannes gedeel het na die opstanding en toe Petrus vir hom gesê het, maar Here, wat van Johannes? Toe sê Jesus vir hom, in my eie parafrase daarvan, wat raak het jou? Wat het met jou te doen? Volg jy my? Dis afhoort gaan. Moet jou focus op alle mense sit, hoeveel hulle doen, hoeveel hulle nie doen nie. Volg jy die Here en hou jou focus op hom. So, hulle moest op hulle skouers gedraad, en die toepassing daarvan ook verder op die volgende bladsy, bladsy 16, dan 2 Samuel 6, die kruisie gedeelte, waar hulle die ark, David verkeerdelik, die ark toe op die waag gesit het, en toe sterf die ouwe wat het gedoen het. En God moest daarvan een voorbeeld gemaakt het, want die heilige goeders moest op die skouers gedraag het, en nie op die waag. Het klink baie drastisch, maar dis weer eens dat die Here moet sekere dinge wat hulle verontheilig het en wat hulle meer gemakkelijk en onverskillig geraak het, moet hy vir hulle net weer prominent maak en vir hulle sê, dit is hoe het gedoen word, dit niks het verander nie, dit word steeds so gedoen. Ons kan nie Godse standaarde afbring na ons standaarde, dit is waar ons in die tyd waarin ons vandag lewe, dat mense die Bybel wil verander, so dat ons kan pas, nou sê mense, want ons leef in veranderde in die tye. En ons kan nou nie meer die Bybel so verstaan, ons moet nou binnen in ons context moet ons het verstaan. Jy kan dit nooit doen nie. Ons context moet altyd subjectief aan die woord wees. Altyd. Die Bybel, die woord van God, het die laaste sê. Die eerste en die laaste sê in elke saak. Goed. Dit is soms vir ons, die tweede paragraaf dan, jy kan saam met dit net gauw deernet, dit is soms vir ons baie groot probleem om ander, om ons laaste te dra. Vir as ons sien dat ander mense waans het in ons nie. Ons kyk nie na taak en ons kyk partykeer na die laste wat ons dra, en sien ons, en dit maak kinders en heren partykeer moeg en negatief, en sien die, ek sien elke sondag by die kerk, en ek doen dit, en ek doen dat, en ek is so betrokken en alles, en kyk, hoe gaan dit met my? Ek sukkel, en ek strijd, en hier is die ander ou, hy het gans uit hierdie lewe as wat die breeze is. Dan kyk ons hierdie ander sê, heren, maar die lewe is onrechtvaardig. Dit kan ons nie so werk. Dan moun en murmureer ons teen oor die Here, wat hierdie goed is. Die ou het 'n wa, wat al sy probleme uit die lewe gevat word. Ek stryd.
alles druk by in die grond, nee, is nie waar nie? Maak altyd daar over gelykinkie, arme liewe ek. 1 Korintiërs 10 vers 13, denk ek is die antwoord in hierdie opsig, hy sê, geen versoeking het jy aangryp, behalwe menslike nie, maar God is getrou, wat nie sal toelaat, dat ons bokant ons verkragtig versoek word, maar hy is getrou om ook saam met die versoeking die uitkomst te gee, so dat jy dit kan verdra. So, as die Heere nie vir jou waar gee om het te dra nie, hy sal vir jou manier gee om het te dra. Nie altyd die waar wat ek gedink het nie, maar die Heere sal vir jou deerdra dier die moeilike tye. Want moet nie projekteer na ander toe nie, Heere kyk daar, dit is nou unfair. Wat sê ons eindelijk as ons vir Heere sê, dit is unfair. Jy is unfair. Dat ek so'n bykie help. Is dit nie waar nie, is dit nie maar hoogmoedig nie, as ons vinger wil wys na die Heere en sê, Heere kyk hoe goed gaan en daar, Ek kyk hoe zwaar gaan met my, hoe kom dit en hoe kom dat, het is eindelijk kritiseerd oor Godse soevereiniteit en Godse beheer. So, berus daan, God het jou gekies om bepaalde laste te dra, en hy sal beslis ook weer die kracht gee om het te kan doen. Galatië 6 vers 2 is ook al bygesit, wat staan in Galatië 6 vers 2? Dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Het is interessant dat na hetzelfde gedeelte in Galatiërs 6, kry ons amper twee soortgelyke uitdrukkings, hy sê op een plek, en sê eentjie verder sê, elkeen sal sy eie pak dra, maar hy sê in vers 2, dra mekaar se laste. Wat is die verskil tussen 'n pak en 'n las? Maar dieselfde ding nie? Nee, dis nie daai pak nie. Dis nie daai pak nie. Daar is 'n verskil in hierdie context ook tussen 'n pak en 'n las. En pak is nou nie pak slaas, of die verstaan nie. Maar daar is sekere verantwoordelikhede wat die Heere vir jou gegeet, wat niemand jou mee kan help. Elkeen sal sy eie pak dra, jou verantwoordelikheid binnen jou, wat die Heere jou geplaas het. Net jy kan daar een verskil maak. As die Heere vir jou, kom bijvoorbeeld, ek gaan nou vir Jan vat, waar hy nou baie praat, waar Jan by die school invloed gehad en verantwoordelikheid gehad het, daar moes hy sy verantwoordelikheid en sy invloed dat geld as kind van die Heere, en as geroepende van die Heere, ek kan niks daarby inmeng, ek kan vir hom bid, dan draag ek sy las, maar hy sal op sy eie pak moet dra, want dit is sy verantwoordelikheid. Right, dit is die verskil tussen die twee dinge, jy het jou verantwoordelikheid, ek kan jou help, dier vir jou te bid, dat jy daar die pak dra, dan draag ek jou las, maar laste is dinge wat die mens nie veronderstel is om alleen te dra nie, maar een pak is een verantwoordelikheid wat jy veronderstel is om alleen wel te vat, dit is joune. Goed, jy sê ook merk dat die taak net vir 'n paar jaar lang gedoen moes word, totdat hulle die land kan aan binnen gaan. So, het hulle het gebeur op baie oomblik. Nou trek hulle hier die woestijn, 40 jaar lang. Nou moet hulle hierdie ark moet hulle op die skouers dra. En die ander klomp het waans gehad. Maar toe hulle ingetrek het in Kanaan en hulle word, die tempel word gebouw, die tabernakel word daar opgerig, en word 'n permanente struktuur, toe word die ark daar neergesit. Dan word daar gelos. Maar die ander ouwens, wat nog werk gehad het, hulle werk het aangegaan. Maar die ouwens wat gedra het, het laat versla. So, jy denk per ty keer, hoekom moet ek hierdie laat dra, maar die Heere weet het dat ek net vir die ty keer, en al wat hy vraag, doe net vir so lang as wat ek het vir jou gee. Daar kan dan ook oomlik aanbik, en jy schouder het die ding, waar het klaar gaan wees. Dan gaan die ander ouwens die taak nog aan. En die ouwe ek gedeen, die ouwe wat dan aangaan met die taak gaan terug, en sê, maar hier, hy het nou klaar, en ek moet nog aangaan. Sê, dan rijd die rolle weer om, he. Maar moun sal ons moun. Altyd ontevrede wees met iets. In ons eie levens toets God ons getrouheid om dinge rond te dra. Ons het net so boek in hy prentjie. Jy voel dank moeg en moedeloos omdat die moeilike take in jou oor opgedraas. God beloon altyd sy getrouwe dienaars op die regte tyd. Ons sal later wys hoe God sy grootste dienaars heel onder moes begin het, dier net dinge rond te dra en getrou te wees. Die Heere geef vir ons klein verantwoordelikhede om hier te begin. Dan sê vir ons, as jy getrou is, in die minste sal ek jou oor veel aanstel. So ons altyd, die Heere sal nooit vir jou in 'n situasie invat, wat hy weet jy nie in staat is om dit te kan hanteer. Altyd binnen ons vermoëns en binnen God se instaatstelling wat dinge sal plaasvind. So, ons gaan om, dat is Galatië 6 vers 2, die telling en die plichte van die familie van Gerson, Keat en Merari het is gehanteer, so ons gaan na die volgende gedeelte toe, bladsy 17, kan daar naartoe blaai,
Wat het dankie elkeen volgens sy diens en volgens sy taak. Dis hoe die Here dit vir hulle gegee het. Daar punt 4 so daar in die middel. Elkeen van hulle het 'n rol in die dienswerk van die tabernakel gehad en God het hulle afhankelijk van mekaar gemaak om daar die werk te doen. So as die ou wat die tent moes opgeslaan by die pale ronddra en die seile ronddra nie sy job gedoen het nie, dan het die ou wat die meubelment moes ingevat het nie sy job kon doen nie. En dan kon die tabernakel nie by sy plek uitgekom het nie. So elkeen van hulle het 'n rol gespeel wat het gereed gemaak het vir die volgende fase en vir die volgende ding. So as een ou nie sy deel doen nie, dan val alles plat. En dis wat die Here wil vestig, dat daar moet 'n samenwerking wees, en is vandag niks anders te in die koninkryk van die Here en die gemeente van die Here nie. As iemand opslip om 'n ding te doen, is daar bijvoorbeeld as ons hier kom en die ouens wat die klank doen het nie opgedaag nie, dan sit ons met ons hande in die hare. Of hulle is hierso en almal is hierso en ek besit en dis net vandag my Sondag om af te vat. Net ek laas Sondag gedoen het, ek was siek gewees. Alright. So maar as elke ou net gaan besit, ek bly weg. Wat gaan gebeur? Dis tot oneer van die Here en dinge gaan platval. So elkeen het sy rol om te speel en verantwoordelikheid daarvoor te vat. Let daarop dat hoewel die leviete in dieselfde mate aan God toegewy was, het nie almal dieselfde take gehad nie. God is nie God van totale eenvormigheid. Hier is 'n belangrike ding om te verstaan ook. Ek het dit hierby gesit ook. Paulus sê dat die kerk soos 'n liggaam moet funksioneer, daar 1 Korintiërs 12 en Efesiërs 4 vers 7 tot 13. Wat gee dat hy sekere dinge in plek gesit, dat gawes het in plek gesit het, daar is ondersteunende rolle wat moet gespeel word, uit herders, leraars, alle goedheid het hy in die plek gesit in die gemeente, om die heiliges toe te rus vir die dienswerk, al die verskillende bedieninge het God ingestel, ons moet daar die model vat, en ook in die gemeente gedurig die respekteer en uitvoer, maar, wat ek eindelijk wil bijvoeg, daar is een kwestie van eenvormigheid, nie eenvormig nie, maar wel eensgesind. Ons kan nie alles op die precies dieselfde manier doen in elke gemeente nie. En dis die gedagte wat hier sê, hulle het dieselfde take gehad, God is nie die God van totale eenvormigheid nie, maar is wel een God van totale eensgesindheid. Dat is een groot verskil tussen hierdie twee. Nee. Ons kan eensgesindheid hee, maar ons kan verskillend vorm. Daar was een stadium gewees dat mense baie sterk uitspraak hieroor gemaak het, en ek weet, baie kerke is vandag nog so, as jy in 'n sekere kerk instap, of het nou in Pietersburg is, en of het nou onder in Piketberg is, en of het nou in Pietermaritzburg is, as jy daar instap, dan kry jy dieselfde. Amper daai Kentucky Fried Chicken beginsel, ne? So franchise story. As jy in die kerk instap, jy weet precies wat jy aangaan. Want hulle lyk so, daai gemeente, en daai gemeente, en daai gemeente ook. Kan een mens dit doen met een denominatie, met een gemeente? Jy kan nie eenvormigheid afdwing, want karakter van die gemeente is heiligheid en persoonlikheid is daar binnen die gemeente. En dan baie keer ook van die predikant en van die mense en van die omgeving af. Daarom sal jy bijvoorbeeld is ons nou, daarom gaan die gemeentes verskil. Die gemeente hier en die gemeente in Kreeusdorp, al twee eie kerke verskil drasties van mekaar. Nie in leer nie. Leerstellig is ons een. Maar in die manier wat ons dit aanbied, verskil dit. Daar is heel wat meer ouer mense, dit gaan daar bietjie stadiger. Alright, so hier gaan het bietjie vinniger, ons is nog redelik jonger mense en jong van geest, want nie dat hier nie ou meer mense is wat stadig is nie, maar ons respekteer dit en ons vat allemaal saam. So dis een bietjie anders, alright, so ons kan nou nie, as iemand nou daar uitstap, daar gemeente is jare daar gemeente, dan kom hier naartoe en sê, ek wil het precies sê so dat daar is. Dit gaan nie gebeur. Ons moet daar die eensgesindheid wat ons sal wees, allemaal moet dieselfde liefde hê. Maar hoe ons dinge doen, gaan verskil. En daar die eenvormigheid is een aanpasbare ding, is een dynamische ding, hy ontwikkel voortdurend. Ons het baie keer daaroor gepraat, jy kan, gaan kyk na selfs net na die produk Coca-Cola. Het Coca-Cola sy inhoud verander? Ok, nou die laatste jare verander, minder suiker in, hulle moes volgens wet. Maar oor al die jare, het Coca-Cola verander? Niks. Het die bordel en die blikkie verander? Ja, hy word al hoe kleiner. So, ding is, die aanbieding het verander. Die manier hoe ons, hulle die product aanbied het verander, maar die inhoud by dieselfde. En dis wat ons moet ook in metret hou in die kerk van die Here, in gemeente, die manier hoe ons die evangelie aanbied, die aanbieding gaan verskil. Ons kan daarmee werk. Dis een veranderlikheid, maar die inhoud mag nooit gecompromitteer word.
moet altijd diezelfde wees. Ons kan niet aan God sy woord gaan karren nie, en vir mense aanpas nie. Ons kan nie die manier dat ons het aanbied vir mense aanpas. En dis die strekking van hierdie gedeelte dat ons nou hiermee bezig is. Alright, nou gaan ons bij volgende bid, nummer 5, scheiding dier sonde, en ek gaan nie baie oor die einde sê nie, maar iets wat baie interessant is in nummer 5, en ek weet nie wieveel het dit nou al deurgewerk nie, en wieveel het al daarmee te doen gekry nie, maar hier is iets ontzettend interessant, wat vir my net bevestig dat alhoewel die Bijbel nie geskryf is om as 'n wetenskaplike boek nie, weerspreek het die wetenskap nie. Hier is in hierdie hoofstuk 5 'n wetenskaplikheid wat die Here vir Moses gegee het wat tot vandag toe nie verklaar kan word nie. Wat in daai tyd 100% gewerk het. Die resept het verlore gegaan, net soos die Egiptenare se manier van balsam van duisende jare terug verlore gaan, dat dit nog nooit weer op haar manier kon doen nie, want die resept is weg. Het die Here hier vir Moses 'n resept gegee van iets wat tot vandag toe sou gewerk het as ons net die resept gehad. Weet jy wat is dit? Moses was die eerste ou in die Bybel en in die ganse wêreld wat alleen vir klikker gebruik het. En hy het gewerk 100%. 100% gewerk, foolproof. God het vir hom gegee. Daar jaloesie was tussen man en vrou en die man het rede gehad om sy vrou te wantrou. Dat sy jaloesie, en sy het ontken, dan Moses het kom ek noem het 'n konkoksie. Hy het so uit 'n ding voorberei wat die vrou moes gedrink het. En as hy onskuldig was, het niks aan haar gedoen. Hy weet die chemiese reaksie in haar liggaam sou teen dit gewerk en sy sou niks oorgekom het, maar sy skuldig was. Dat haar liggaam 'n chemiese reaksie veroorsaak en daarin gekluis het en sy dood gegaan. Foolproof. Die vrouwens was vir hierdie ding so bang gewees. Ek weet nie, die mans het nooit gedrink hier, maar dit is snaaks dat die vrouwens gehad het. Maar het moet deel van die konteks van destijds dat die vrouwens was maar so 'n bietjie teen gediskrimineer geweest. Maar Moses het hierdie ding van die Here af ontvang. En daardie sy skuldig was. En die man het vir haar gevat na die priester toe en sy het gedrink, het haar buik opgespel en hulle het kangreen gekry en sy is dood daar. Dis nie hele hoofstuk. Nummer 5. Lees bietjie nummer 5 deur. Ek gaan nou nie alles in detail hanteer nie, maar is dit nie interessant nie? As jy wil, ek het nou die boek saamgebring, jy kan my nie leen nie. Maar as jy hom ergens in die hande kan kry, dis ek een van die beste boeke wat ek in my lewe gelees het. En ek het almal van hulle, al die hoofstukke deurgelees, en ek het omtrent van almal van die onderwerpe wat hy hanteer het, ek al boodskappe voorberei ook, en het gebruik as leesstof. Dit is 'n boek van Dr. De Haan, baie slim ou gewees. En hy het hierdie boek geskryf, The Chemistry of the Blood. Ek weet nie of hy nog in druk is nie, jy kan probeer en kyk of jy hom in die hande kan kry. Maar die een hoofstuk wat hy aan afstaan is The Chemistry of Conscience. Maar hoor hy hoe 'n mens se gewete werk, die chemiese werking van die mens se brein en se liggaam in ooreenstemming met jou gewete. En hy hanteer dit in hierdie een, hy hanteer ook hoe bloed werk. Die samenstelling van bloed en so aan, The Chemistry of the Blood, is die hoofboodskap in die boek. En hy praat ook van The Chemistry of Tears en so aan. So hy hanteer 'n klomp onderwerpe uit 'n chemiese agtergrond het, met 'n chemiese benadering. Verskriklike interessante boek, lekker lees dan. En as jy hom in die hande kan kry ergens doen, dan gaan lees jy die hoofstuk oor The Chemistry of Conscience, die gewete, gaan lees hom. Dan sien jy hoe akkuraat was hierdie ding gewees en waarmee die Here besig was met hierdie volk. En dit was eenvoudig om onderlinge onmin en verkeerde dinge aan die lig te bring. God het nie vandag alleen vir klikker nodig om vir my en vir jou te wys ons is skuldig nie. Hy het vir jou en vir my 'n gesonde gewete gegee wat in werk en saam met die Heilige Gees en wat werk saam met die woord van God. En God weet alles. So hy het nie nodig om vir my te wys. Dit kan jy baie keer en ek lig nog op my wenkbroue as dit daarby kom dat mense baie keer sê maar die Here het my die gawe gegee om ander mense se sondes raak te sien. Ken jy daaiene? Ek het enige tannie gehad wat hoe sê? Ja, dis ek ook so waar, maar jy weet nie alles nie, hoor. Okay. Maar hoe werk daai ding? Kan dit so werk dat in ander woorde waarop dit neerkom is dat
die Here achteraf met iemand gaan konkel en vir hom sê, hoor eens, ek wil hê jy moet bietjie met Jan gaan praat, want ek sê nou vir jou, Jan is bezig met dit en dit en dit, en hy sê vir my al Jan se verkeerde dinge, en nou moet ek met Jan gaan praat, en ek sê, die Here het vir my gesê, Jan, jy is met dit en dit en dit bezig. Hoe klink dit? Is dit nie skinder nie? Ja? Ek kan nie vat in dit, die vrou het eendag na my gekom, en terwyl sy net so met het begin, sê ek was top. Nie dat ek bang was, en sê, maar sê wat ek verkeerd gedreed het, maar ek het gesê, want ek het dadelijk raak gesien, sy het nie geest van God nie. Sy het die bose geest nagaan. Sy het een type van divination gedoen. Sy het kom dinge gesien, sy was een siener. En sy sê, sy kom soms, ek denk, een van die ouderlinge was daar gewees die dag, en sy kan soms, as die mense so inkijk, as instap, kan sy dadelijk weet, waarom is hier ook bezig, maar my weet nie bezig. Jy lieg man. Jy vat die kans. En voordat sy met dit kom begin, en haar te kom, laat geld in die midde doen, weerstaan ons in die naam van die Here vir haar, en sy kon niks verder doen. Alright. Het is moontlik, dit kan gebeur, wat Roan daar vraag is, kan die Here op iemand sy hart leem vir jou, die Here kan op haar, ek gaan nou praktisch maak, die Here kan op haar leem vir jou sê, weet jy, die Here het op haar leem om net vir jou te waak, en sê, ek weet nie waarmee jy bezig is, maar die Here weet alles, en ek weet vir jou sê, wees baie voorzichtig met wat jy nou mee bezig is. Dit gebeur, dit is een verantwoordelikheid, ons moet mekaar vermaan, ons moet mekaar waarskien, vir alles die Here op jou hart lê, waarskien iemand op vermaan die persoon, dit is waar het inkom, maar om iemand sy sonde aan die grootklop te gaan haal. Het gebeur in kerke, dat pastoor het een keer voor die kerk, en sê die Here wys nou vir my, jy is bezig met dit. Skrik hy oom simpel, skrik hy op in die koma. Nou is dit so begin doen, so begin gaan, dan hardloop ek, rechtig want waar eindig dit? Niemand sal nie hoor opstaan en vir die pastoor sê, die Here wys my, wat is jy bezig met? Beginsel is, eenvormigheid, eensgesindheid, eenvormigheid tot 'n mate, maar eensgesindheid altyd. So daar is die hele gedeelte, in bladsy 20 ook, die gees van jaloersheid en so aan, en nou kom ons by nummer 6, bladsy 21, wat ons praat oor die baie belangrike saak van, ek weet gou ietsie sê oor bladsy 18, ek het nou ietsie vergeet rondom dit, die hele saak waar gaan die afsondering van skade wat ons sonde aanrig, die bevel en die beginsel om dinge reg te maak, op pad van restitusie. As jy iets gevat het wat nie in jou behoort nie, en jy besef is verkeerd, dat die mens dit terugvat, jy gee dit terug. As ek iets vir iemand gesê het wat die persoon skade aangedoen het, en ek kom onder oortuiging en ek belei dit voor die Here, dan gaan maak jy dit met die persoon reg. Altijd restitusie. Ek weet, Jean het altyd vertel, toe hulle op die myn gewerk het, jou pa, hoe op die myne goeders weggedraad, toe hulle ongered was, en dan kom die ouwens tot bekering op die myn, en dan kom hulle met bakkie vraag te volg, goeders kom hulle terug myn toe, om goed terug te vader, weet jy wat om die goeders te maak hee, want die goeders is afgeskryf, hulle is oor jare is dit gesteel, maar die ouwens het die ding in hulle binnenste gehad, dat hulle wil reg maak, dit behoort nie aan myne, dit is gesteelde eiendom, dit behoort nie aan myne, ek vat terug, wat hulle daarmee maak is nie my saak nie, maar dit behoort nie aan myne, ek gee terug, dit is een baie goeie beginsel, en is iets wat eindelijk vandag onder kinders van die Here amper weggekwyn. Dat mense nie meer gaan reg maak en nie meer gaan teruggaan op hulle spoor en skade herstel. Dit bly 'n beginsel eindeloos, ewig om te gaan reg maak as jy ergens verkeerd gedoen het. Wat maak jy as iemand nou dood is? Dan gesit jy daar by die graf in die huil. Nee, is te laat. Dit gaan nie help nie. Ek sê dit nie onsensitief nie, ek sê dit wat baie mense voel amper so om dit te gaan doen, dan sit hulle baie keer, die graf naast niemand meer daar nie, ek sê jammer, dan gaan praat hulle daar so, en dan wil hulle alles gaan recht maak, wat hulle moes recht gemaakt het, toe hulle verlewe het, dat die dood is, is dit verby, maar dan kan ek het met God recht maak, en vir Here sê, Here, ek sê jammer wat ek gedoen het, is die kans daar was, en Here ken jou hart, dat jou gesindheid recht is, Here, as ek die kans gehad het, Here, jy weet, ek sê het so graag wil gaan recht maak, en God ken jou hart, dan doe nie te baie man, maar met die persoon, is het ongelukkig voorbij. Die Nazareer gelofte, hoofstuk 6, nummer 6, het gekortelik oor hom praat, die Nazareer gelofte, een gauwe vraag hier vraag, nou moet jy dink, moet jy nie hardop sê, as jy nie die antwoord klaar het nie, was
Wie is allemaal Nazareërs geweest in die Bijbel? Goeie vraag so. Wie was allemaal Nazareërs geweest in die Bijbel? Wat is een Nazareër geweest? Iemand wat een sekere gelofte afgeleid van afzondering en toewijding aan die Here? Was Jezus een Nazareër? Goeie vraag so. Was Jezus een Nazareër? Daar is een verschil tussen een Nazareër en een Nazareener. Jezus was een Nazareener, met andere woorden, hij is geboren in die dorp in Nazareth. Maar Jezus was niet een Nazareër geweest. Nie. Want een Nazareër heeft zekere beloftes, zekere eeden afgeleid, verbintenissen gemaakt tussen hom en die Here, om zekere goedes niet te doen. Soos onder andere om geen enig iets van die wijnstok af te gebruiken. Nie eens roosijntjies, druivensap of alcohol, nie, niks. Nie. Totale onthouding van enig iets van die wingerdstok, hulle mag nooit aan dooie geraak het nie. Het Jezus dit gedoen? 3 keer, by een kan ek dink het, by geleentheid wat hy aan dooie is geraak het, so hy het nie gedaan gehoor het ook nie. En nergens in die Bijbel lees ons, behalwe in die kinderbijbel, dat Jezus langhaar gehad het nie. Okay, dis hoe mense om uit beeld met langhaar, maar dis nie te sê dat hy langhaar gehad het nie. Inteendeel, ek dink Jezus het eerder redelike korter hare gedra, want dit was meer die norm gewees onder die priesters en onder die mans van daardie tyd. Wie het lang hare gedra? Simson, was hy Nazareëner gewees? Nee, hy was 'n Nazareër gewees, ek het gevra was hy Nazareëner? Julle luister, het ek julle moet wakker wees. Alright, Simpson was nie een Nazareëner, hy was een Nazareër gewees. Jy is julle nou wakker, as jy bid my, wie was nog Nazareërs gewees? Behalwe Simpson. Ek kan dink in ten minste nog 3, 4. Ek sal graag oor daai nou praat. Oké, okay, maar wie is die ander? Simpson? Samuel? Johannes die Doper? Dit is tenminste 3, dat is van lees. Nee, hier nog. Paulus? Waar was Paulus in Nazareër geweest? Ons moet nou hierdie ding net so dat ek hier in die boek lees, en net so met die antwoord te vat, so dat in die boek staan, jy moet die verduideliking ook lees. Dit is belangrijk. Paulus was nie een Nazareër gewees nie, maar hy het wel op een sekere stadium, vir 'n tydperk van 30 dae, het die Nazareërs gelofte, wel afgeleid saam met Jakobus, vir een spesifieke rede en spesifieke doel, maar dit het nie van hom een Nazareër gemaakt he. Ons lees daarvan wel in handelinge, wat hy het gedoen het, maar dit was om sekere mense te bereik, en vir een sekere doel. So dat was die keuse gewees, sommige mense het die keuse gemaakt, om vir hulle hele lewe lang, so Simpson, wat van geboorte af, toegewy was en sy ouers was betrokke gewees in die hele die Nazareërs gelofte, en hy het sy hele lewe lang het hy deurgebring as 'n Nazareër. Dieselfde met Samuel, dieselfde met Johannes die Doper. Hulle het 'n lewenslange verbintenis gehad om by daardie eed te bly, maar ander kon, en ons lees altyd van daai geval nie, maar dit is ook so, as jy gaan kyk na die Mishnah, Joodse geskrifte en so, dan sien jy dat baie van die Jode in die Ou Testament, en selfs vandag nog, lê die Nazareër gelofte af vir 'n korter tydperk. Vir 'n 30 dae tydperk, en dan breek hulle die vas, of dan breek hulle die belofte, geen probleem aan mense. Ons moet net onderskei, daar is die lewenslange verbintenis, daar is die korte, kom sê dit so, daar is die langtermijn Nazareër gelofte, en die korttermijn Nazareër gelofte gewees. Goed, dus dis die hele gedagte, waar die Nazareër gelofte gegaan het, is dat hulle sou weerhou van sekere dinge, wat hulle kon, sekere dinge ten minste die reg gehad om te kon geniet, wat dan nie noodwendig iets meer verkeerd was, maar wat nie vir hulle in hulle context aanvaarbaar was nie, en wat ter wille van die vlees, ter wille van die verleiding daarvan, een kant gesê het, ons gaan vir ons weerhou daarvan, en ons commit ons aan die Here, sodat ons volle aandag en alles aan die Here kan gee. So alles het daar, die doel van die Nazareëner gelofte, bladsy 21, en dan ook die 3 verantwoordelikhede, wat is daar lees, die hare, die wingerd, goeders, en dan die dooies. En dan die volgende bladsy, die mislukking en die verbreking van die gelofte, en dan bring het ons by punt C. Ek het oor die Nazareër gelofte, en sê 2 goeie kies,
wat ek raak gelees het, dat ek gaan met julle wil deel, ek kan het saam met my lees, wat daar gesê word, hy sê, Paul in obedience to James, dit is nou Jacobus, nie Jacobus in Engels nie, submitted to an old covenant ritual, which no longer had any real meaning in the new covenant of Jesus Christ, for every Christian had now been consecrated to accepting a lifetime vow of service in the royal priesthood of believers who received the sacrament of being baptized in the name of Jesus Christ. So, kinders van die Here vandag, ons het nie nodig om die Nasareer gelofte in al daardie detail af te neem, maar die Nasareer gelofte, omdat die hele saak, in het beginsel van die Nasareer gelofte was, toewijding aan die Here, om heilig te wees vir die Here. En dit is, van die begin af ons Leviticus daarover gepraat, die wat er op hulle voorhoofde gedra, die priesters was, heilig aan die Here, heilig vir die Here. Ek en jy is vandag priesters van die Here. Nie in die context, wat ons moet rondloop en dinge moet service en so aan nie, dinge moet doen nie, maar ons is een koninklijke priesterdom, ons is verteenwoordigers van God hier op aarde. En nog steeds diezelfde beginsel geld, dat ek en jy is heilig vir die Here, afgesonder vir die Here. Want dat altijd heilig beteken, twee dinge, wat ek wil geleer, altijd jy dubbele ding, afgesonder van en afgesonder tot. Afgesonder van die verkeerde en enig iets wat nie opbouwend is, wat nie altijd nuttig is vir my nie, wat nie altijd verkeerd is, maar wat nie goed is vir my nie. Afgesonder van dit, van al die verkeerde en al die verderfverkeerde, al die verkeerde invloede, al die moontlikhede van versoekings, weerstaan ek en is toewijding aan die Here. Heiligheid altijd daar twee aspekte, ne? Afgesonder van en afgesonder tot een specifieke saak of een persoon. So, dit is wat ons hiervan praat, ons is nog steeds alles soos die Nasareërs nie, is ons nog steeds priesters, wat heilig is aan die Here en wat daar die toewijding moet handhaaf. En dan nie die laatste enekie, wat ek ook vir net wil lees, in this sense, all new covenant believers serve God as perpetual Nazarites. In ander woorde, voortdurende taak wat ons het, we are not defiled by death, for our Savior has conquered death. In our vow of holiness, we offer our lives as a living sacrifice in service to Christ. En dit is wat Romeine 12 vers 1 en 2 vir ons sê in Engels. Ek vermaan julle dan broeders by die ontferminge van God, dat julle lichame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst en word nie in hierdie wereld gelijkvormig nie. Want dan word moet dat hierdie wereld se mold jou inslik nie. Moet nie dat jou geestelike lewe in die mold van hierdie wereld verval nie. Moet nie in die wereld gelijkvormig word nie, maar word verander deur die vernieuwing van julle gemoed, mind, heeltyd, vernieuwing van jou gemoed, so dat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Jy gaan alleenlik Godse wil, Godse goeie wil, sy volmaakte wil vir jou lewe vind, as jou lewe aan God toegewy is. As jy jouself aan God oorgegee, en jy hou dit so. Verstaan jy wat ek nou gesê het? Dis, as ek het Engels kan sê, it's only a holy and holy, dis nou die een met ha-ha, en iemand die WH, een heilige en een heelhartige, a holy and a holy consecration to God, that will find and live the will of God. As ek my lewe stel as een levende, en aan God welgevallige offer, Here, hier is ek, gebruik my, soos u wil, waar u wil, wanneer u wil, hier is ek, ek is afgesonder van die verkeerde, ek behoort net aan u. Dis wat ons moet leer uit die Nasareer gelofte. En dit bring ons by die baie interessante, wat ons volgende sondag oor gaan gesels, die hoë priesterlike seën, nummer 6, wat Aaron gesê het, die Here sal jou seën en jou behoed, die Here sal sy aangesig oor laat skyn, die Here sal sy aangesig oor jou verhef, na die dinge wat hy genoem het. Ek het 'n hele klompie jare terug, het ek oor die Aaronitiese seën in die gemeente gepraat, ek dink ek het 3 boodskappe daaroor gebring, want is een geweldige groot saak, is een baie interessante ding, so hierdie kort reeks het ek gebring het, so ek gaan volgende sondag, gaan ek baie van dit vir julle terugbring, en met julle daar gesels, wat is die volle implikatie, en die betekenis, die inhoud, van hierdie hoëpriesterlike seën, hoe trek ons, dit wat Aaron, vir die volk mee geseën, hoe trek ons dit deur, na Christus toe, as ons hoëpriester, hoe lyk hy in die Nuwe Testamentiese context, dis iets interessant, en baie geseën, dus volgende week is die Here wel. Right. Vraag. Luister.
Simpson, kom ek help het gauw vir jou, ek wil hier, jy moet Simpson sy verhaal van begin tot einde gaan lees, dat jy die hele strekking kan, dat is nou nie te incident gaan uithaal gaan, ons ding misvat. Simpson het met sy gelofte nooit rechtig ernst gemaakt, hy het die hele tijd flankeer met dit, hy het die hele tijd met dit gespeeld. Toe hy aan die leeuw gekarring het dood was, het het al klaar mee begin. Daar het hy al klaar die gelofte verbreek, en oomlik, toe hy sy gelofte verbreek aan die, met die Here, daar alreeds, het sy kragte afgeneem, en toe hy begin het met Deborah, ach nie Deborah nie, wat sy naam, Delilah, hoe sê jy ook gesê, dinge sê, ek weet begin met die D, jylle ken met die story van die oud, die dominee het sê gevra, wie was die vrou gewees, wat vir Simpson verlei het, dus sê jy, toe sê, dis een steinmeisie, hoe moet hy sê, is een Filistijn gewees, in een geval, is een Filistijnse meisje gewees, maar in een geval, dit was Delilah gewees, nee, maar toe hy met Delilah begin heel het, en sy hom verlei het, was al klaar nie meer waar hy was nie, en dat hy so met sy staat gemaakt het op die uiterlijke in plaas van die innerlijke, dat die verskrikkelijke woorde wat mens dan lees, Simpson het elke keer gesê, ek sal opstaan, en ek sal het breek, want hy was, fysiek was hy sterk gewees, en nou breek hy het met sy natuurlijke kracht, maar die oomblik, toe sy haare gesny is, en is eindelijk net teken, nou is hy klaar met hierdie, toe hy, nou van sê, waar sy kracht het, leen sy, en sy gelofte teenoor die Here, en sy gaan, vat die deel weg, toe sy so verwaand, dat hy dink, hy gaan nog steeds het kan, sê, waar was sy focus gewees, verstaan jy, so ding is, draagst verkeerd, al klaar met Simpson, op die oomblik gesê, ek sal opstaan, en vrykom, soos aan die vorige kere, maar as jy hoor jy daar verskrikkelijk woorde, maar Simpson het nie geweet, dat die Here vir hom gewyk het nie. Jy sê, dis presumption, hoe baie kinders van die Here leef vandag in die presumption, hulle dink die Here is met hulle, maar die Here het lang al teruggetrek in hulle lewe uit, en hulle gaan op hulle eie krag aan, en dis wat Simpson was. Hy het op sy eie maar aangegaan, maar sy verhouding met God is lang al gaan. Dis die groter prentjie van Simpson se moedigheid, die mooi gaan kyk aan. Maar dis 'n goeie vraag, dankie, waardeer hy. Goed, kan ons afsluit, dit is reg. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die woord, en dankie dat ons in eenvoudige dinge wat u vir die kinders geleer daar in die woestyn beginsels, waarhede, vandag steeds by kan baat. Ons kan hoegenaamd nie die Ou Testament afskryf en sê, ons het nie meer nodig nie, ons lewe nie meer onder dit, ons lewe onder die Nuwe Testament. Daar is soveel waarhede, soveel beginsels, wat as ons vandag nog steeds gaan toepas, dit vir ons net tot seën kan wees, en regtig tot opbouwing kan wees van verhoudings, versterking van verhoudings, en Here, ek bid dat u vir ons altyd weer in die woord sal bly, want Paulus skryf in 2 Timoteus 3 vers 16, en dan praat hy van die Ou Testament, hy sê, die hele skrif is deur God ingegeen, is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, so die mens volkome kan wees, volkome toegerus vir elke goeie werk. Ons is steeds daar, Here, ons het u woord nodig, om het recht te verstaan, en dit te vat soos dit geskrywe staan, en nie daarmee te gaan lol, en dink ons kan het aanpas, en die standaarde afbring, so dat ons pas nie. Here, bring vir ons op daardie plek, wat ons sal sê, Here, wat sê u? En ons daarby inval, en ons nie steer aan opinies nie, maar dat ons absoluut die waarheid sal omhels, en altyd weer sal lief hê. Dankie, Here, vir hierdie woord, en as ons volgende sondag as u wil, mekaar kom te praat oor hierdie Aronitiese seën, dan bid ek dat u vir ons ryklik ook daarmee sal kom seën, soos u vir my ook met dit geseën het alreeds. Ons dankie daarvoor, in Jesus se naam, Amen.